Yes. Okay, director. So ons volgende stap is director. Julle het gesien ons werk, ek het vir julle vertel ons werk van regional tot regional, summit tot summit, né? Nee? So ons het 3 maande, dan wil ons julle op director oor die stage vat. Okay. So jou aim gaan wees director. Ons begin recognize op director. Okay, so kom ons kyk, het julle daai suksestracker video gekyk wat ek vir julle gestuur het? Ja, net gekyk, maar net vra waar jy gewys moet gaan maar wat so doen. Okay, ja, ek wil net gou-gou eers daar gaan. Voordat ek screen share. Gaan nou by julle wees. Ek wil net gou ingaan. Okay. Ek gaan nou screen share met julle. Ag, ja nou, nou nie groter nie, dat is hy. Share. Het julle al bietjie met julle suksestracker gaan rondspeel? Ja, ek het al. So hierdie is die suksestracker. Okay, kom ons kyk gou-gou daar. So altyd reports overview. Hoekom moet die ding nou net weggaan nie? Kan julle sien my skerm? Ja, soos daar. Okay. Okay, so reports overview en dan wat jy doen is jy gaan hier na how to get to the next leadership level. Okay? Het julle julle associate nommers vir my? Ja. Anton, gee jou nou gou. 459. 459. Kan jy nou sien hoe kan julle nou by julle, wag, ek wil net gou vir jou sê, kan jy nou sien hoe kan jy vanaf my profiel in Anton, ek kan in my span se goed ingaan en hulle gaan help. Okay. So jy kan Annerikus en ook gaan sien, Anton. So is 459, ja. 3142. 3142. 42, ja. Okay. Dan gaan ek hier by die drop-down gaan. Daar's 'n drop-down. Dan gaan ek gaan na director toe. Okay. En jy moet altyd vir hom jy moet altyd vir hom 'n demand gee. So ons gaan sê vir hom show report. Okay. Okay. Anton, so hierdie is joune om tot by director te kom. Okay. Okay. So, jy het op die oomblik 150 as daai order afgaan van jou 60 punte. Jy het 90 punte wat reeds, okay, kom ek verduidelik vir julle. Hierso by current, né? Kan julle hier sien? By current. Okay? Current is wat reeds deur die stelsel gegaan het op die 10de, die 15de of watter datum ook al. Die orders wat reeds deurgegaan het. Pending beteken daar is auto orders, daar is subscription orders wat op 'n sekere tyd van die maand afgaan. So as hy afgegaan het, dan gaan hy gaan lê by current. Hoor julle wat ek sê? Ja. Okay. So hier gee hy vir jou, as jou orders afgaan vir die maand, as almal deurgaan, dan is hierdie jou current en pending. So dit sê vir my, Anton, jy het jou 150 punte in jou online shop. Okay? Ja. Dis altyd goed, Anton, as jy jou online shop kan groei na 500 toe, want daar begin jy met jou ander bonusse. Okay, so jou mikpunt moet wees om hom te groei na 500 toe. Alhoewel jy net 150 nodig het. Okay? Hy sê hier vir director, né? Nee? Ja, ja, ja. Ek gaan jou nou verduidelik. So hy sê hierso, how to get to director, qualifications, né? Nee? Okay. To get to director. Jy moet 150 punte hê minimum in jou online shop. Hy sê jy het 1500 punte nodig in jou downline. Okay. Nou, daai 1500 punte, nê? Nee, luister vir my baie mooi. Daar's twee bene requirements. Okay? So met ander woorde, daar mag nie meer as 900 punte komende van al twee die bene. Okay, so in een van die, jy kan nie meer, as jy nou het hier in hierdie eerste been van jou, en jy het 1500 punte, gaan net 900 punte daarvan geaccount word vir direkteurskap. Jy hoor wat ek sê, die ander gaan oorrol vir die. Okay. So hierdie downline punte, dit is almal in jou downline, dis nie net jy nie. Okay? Ja. So met ander woorde, dis Anton, jy, dis Ansa, dis Annerieke. Dit is Herman. Okay? Ja. So verstaan jy hoekom is dit belangrik? Ek net die ding, het nou 'n ding opgepop. Verstaan jy hoekom is dit belangrik dat jy jou spanmaats kry om te groei? Dat jy saam met jou spanmaats groei. Okay. Want alles wat anders Ansa doen tel vir jou, alles wat Herman doen tel vir jou, Ansa dieselfde werk vir jou, né? Nee? Alles wat in jou downline gebeur, daai punte tel vir jou. Okay. En dit help jou om te rank. Okay. So vir director, onthou ons is nog in die begin van jou besigheid. Enige besigheid het in die begin, het hulle, het jy investing, okay? So jou eerste been, jou tweede been gaan 'n onaktiewe persoon wees. Dit gaan wees, miskien in jou geval Ansa Hannes, en miskien in Anton se geval, of jy kan Soria ook daarin sit. Is dit Sorina, Soria, Soria, wat is haar naam? Sorin. Sorin, ja. Sorin. Sorin, Okay. ja. Maar dis 'n business wat jy oopmaak in daai been wat nie aktief is nie. Okay. Daai is net 'n online shop wat nie aktief is nie, maar wat 100 punte dra. Okay. So dit gaan 'n dogter wees, Anton, of dit gaan 'n kind wees, of dit gaan 'n relative wees, of iemand wat net elke maand 100 punte gaan koop. Is dit jou volgende been? Dis die volgende been. Maar daai been gaan jy nie gebruik tot ons nie vir jou sê begin hom gebruik nie. Okay. Maar dit is die requirement van director. So julle moet begin kyk na wie gaan my onaktiewe is business builder wees, my onaktiewe associate wees. Want alles wat jy gaan doen in daai tweede been gaan onder daai persoon gebeur, en sou daai persoon besluit ergens hy wil werk, dan gaan daar baie, baie gebeur onder hom. Verstaan, daar gaan baie werk onder hom ingebou word. So dis 'n baie goeie plek om op te wees. Okay. So, kan jy net vir my nou verduidelik, die 500 punte wat jy moet kry, jou PPV? Ja. Jy moet mos twee persone hê met 500. Ja. Okay. So nommer 1 is Watter twee persone gaan dit nou wees? Dit kan enige twee persone wees. Dit kan daai onaktiewe persoon wees in die tweede been. Dit kan, dit kan, jy, jy kan byvoorbeeld so goed besigheid doen dat jy 500 punte in jou eie online shop het en dat jy miskien Martie as 'n associate het as die tweede been, maar dan sit jy nog, jy weet, jou ander kliënte in daai tot hulle 500 het. Verstaan jy? Of dit En kan soos iemand die onder my, soos Annerieke. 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 Met Ja, sy moet is ene jy moet haar help. Ja. Ja. En dan moet sy nog iemand kry wat 500 kry, of hoe werk dit dan? Nee, jy moet twee mense hê wat 500 kry in hulle online shop. Ja. So jy moet vir Annerieke nou bemoedig dat sy bestellings kry Ek daar is. op 500 punte kom. Okay. Dan Dan moet ek begin iemand anders kry. Dan kry jy Ja, nog wat nou? Ja. En En die dan volgende twee op- Ja. Sê maar. Nee, kyk, sien as Annerieke en nou moet ek nog iemand hê wat 500 het. Ja, En ja. dan die volgende twee mense kom van waar af? As jy 4 het. Ja. So jy, Of as jy al twee twee bene. mense het, as jy twee mense het wat in die lead team 100% is en 500 punte het, dan kan jy jou tweede been begin bou. OK. Okay. So maar hulle moet almal associates wees. Hulle moet associates Of wees. Ja. Jy moet eers in jou eerste been kan leierskap wys. Ja. Verstaan? Jy So moet ek, leierskap ja. bewys deur daai twee mense te help om op 500 punte te kom en 100% op lead team te kom. So Okay. as Annerieke nog iemand kry, tel dit nie vir my nie. Nee, dit tel vir haar. Sy moet ook twee hê. Jy hoor wat ek sê? Ek hoor, wat is nou my verantwoordelikheid met Annerieke byvoorbeeld? So Alles wat jy Annerieke, jy moet Annerieke nou net inplak in die stelsel. Jy moet haar encourage. Jy moet die relationship bou met haar. Ek is die mentor. So sy moet terugvoer gee aan my en sy moet bedoelende kommunikeer en trek van my, want onthou jy ken nog nie al die antwoorde nie. Maar waar jy haar kan help uit verhouding en uit encouragement doen jy. Okay? Jy weet daai ding wat hulle sê van mense wat jy ken, jou vriende en goeters, hulle gee nie regtig aandag as jy praat nie. Maar wanneer dit van 'n onpartydige party afkom en dis 'n besigheid, dan is dit bietjie anders en hulle gee meer aandag en value tot daai ding. Okay. So jy plak haar net in die stelsel in, né? Jy kan haar encourage en vir haar sê, Jesu, hoe lyk dit? Gaan jy hierdie maand 100% kry? Dit is wat jy moet doen om 100% te kry. Okay? Maar jy kan haar encourage. Jy kan haar encourage om by die 500 punte te kry. Jy kan haar encourage om mense na my toe te bring. Dit wat jy reg gekry het sover te dupliseer in haar. Okay. So jy kan vir haar sê, luister hierso, hoekom kry jy nie vir Nolien om saam met jou 'n bietjie te bel nie? Jy weet, encourage haar. Al die goed wat jy geleer het, gaan jy nou in haar deponeer, né? Okay. So dit is jou leierskap. Wat jy gaan doen. Maar tot wat jy nog nie alles weet nie, gaan jy haar na my toe bring. Maar sodra jy meer goed weet, jy gaan haar so lank help met dit wat jy nou al geleer het. Okay. Ja. Okay. So jou fokuspunt is, okay, so ek wil jou nou eers vertel, so hulle sê mos hierso, dis 150 punte wat jy nodig het. So wat gebeur is, nê, met daai 100, as jy 500 punte het, die res van daai punte word outomaties by die swakste been gevoeg. Okay, met ander woorde, as daar 350 punte meer is in jou online shop, alles wat jy meer as 150 punte doen, gaan hulle outomaties by jou tweede been sit. Vir daai requirement wat jy nodig het. So, as jy 'n goeie downline het, maar nou kort jy nog punte, dan kan jy dit invoeg by jou online shop. Hoor jy wat ek sê? As jy nog nie bou in jou online shop. Ag, as jy nog nie bou aan jou tweede been nie. Okay, so dis tussen kliënte en jou spanmaats. Okay, verstaan julle dit of is daar vrae? Ansa? Ja, ek verstaan. Okay. As ek nou 'n tweede, nog 'n associate kry, waar val hy in? Hy gaan onder Annerieke inval, maar onder jou, maar verstaan, maar in jou downline. Dit gaan al twee Jy kan wees. nooit, hulle skuif nooit oor na die ander been. Nee. Net Hy daar. tensy jy hulle daar inskryf, wanneer jy toestemming het om hulle in te skryf. Want ons wil net eers jou leierskap toets. O, dan gaan hulle daar. Ons kan nie, weet jy hoeveel mense het ons al uit tweede bene uit gaan haal, wat mense net die tweede been oopmaak en dan moet ons ten duurste 1500 rand betaal om daai ou uit te kry uit daai tweede been uit, want in daai tweede been is daar nou geen support nie, want die enroller het uitgeval. Jy hoor wat ek sê. Dis hoekom die enroller moet eers die leierskap kan wys. Luister, dit wat ek geleer het kan dupliseer en ek is daar, ek pitch op, ek is altyd daar vir jou. Né? Voordat hulle begin bou in hulle tweede been. Sodat ons weet, want daai tweede been gaan net jou verantwoordelikheid wees. Niemand van die team gaan saam met jou daar bou nie, net jy. Dit gaan jou leierskap wees wat daar deurkom. OK. Né? En dit gaan jou leer, dit gaan jou help om jou leierskap, jy weet, op 'n next level te sit. Dit gaan baie goed in jou skill opbou, né? Nie net vir die besigheid nie, vir die wêreld ook daar buite, né? So dis baie baie belangrik. Okay, so ons fokuspunt is om op Herman is dan nou om op director te kom in die volgende 3 maande. So jy kort 1205 punte, waarvan 100 in jou tweede been moet wees. So jy gaan vir my 'n associate, jy gaan vir my moet begin either jy gaan iemand moet kry wat dit gaan betaal homself, wat bereid is om 'n silent partner te wees daarso, wat 100 punte dra. Kan julle nog die skerm sien? Okay. Ja. Okay, so Ja. of het gaan jou eie investment wees wat jy jou vrou of jou man of jou kind of iets daar inskryf met 'n order van 100 punte. Okay. Nee? Okay. So 100 punte in daai tweede been, jy kort daai persoon, dis jou fokuspunt om daai been oop te maak. Jou online shop op 500 punte te kry, want wat gaan nou gebeur? Van daai 1205 val daar 100 punte weg, dan is dit 1105. Nou, as jy jou online shop op 500 punte kry, is dit nog 350 wat wegval. Kan jy sien, né? Nee? So dan is dit 11, werk gou 'n bietjie uit daarso op die kalk, 1105 minus 350. 755. 755. Okay. So, kan jy sien hoe dit nou makliker is, né? Nee? Nou is julle dalk 5 mense in jou span, in die Ansa en Herman en almal, as elkeen 100 kan doen of 150 punte kan ekstra bysit, kan groei oor 3 maande. Jy hoor wat ek sê, dan is jy director. Ja. Okay. So dis teamwerk so belangrik is, né? Nee? Want almal van julle het invested interest in mekaar se besigheid, né? Nee? So as jy nou 700 kort en jy het 7 mense, moet elkeen net 100 doen. Jy weet? Elkeen se bietjie. Julle verstaan die konsep en dis sustainable. Dan is jy by director. Okay? Maar onthou altyd, jy wag nie vir jou spanmaats nie, jy hardloop eerste. Okay? Want as jy hardloop, gaan jou spanmaats hardloop. Okay. Ja. Wat my bring tot by die volgende ding, Ansa, ek gaan nou jou nou met jou bespreek, director. Okay. Jy kan nou hierdie ding gaan stel, as jy nou director is, dan kan jy hom nou gaan stel vir silver director, dan gee hy weer vir jou jou volgende goedjies. Okay. Maar fokus eers op director. So, wat bring my by die volgende ding is dat ons moet 'n home meeting doen. Okay. So, Sebastian het ook aangebied dat hy vir ons ook 'n meeting sal kom doen, né? Nee? So, ons moet dit net met hom bespreek. Maar as ons ons upline gaan laat deurkom, ons Gold Presidential Director, gaan ons moet moeite doen dat dit 'n sukses is, né? Nee? Okay. So, julle kan nou besluit, ek sal vir julle die meeting hou, né? Nee? Of ons kan Sebastian laat deurkom. Okay. Okay. Waar jy mense nooi. So, ek sal sê dit moet op 'n Saterdag wees, 'n Saterdagoggend. En ek sou sê dat, ja, ek sal sê dit moet op 'n Saterdag wees. En dan doen ons dit by daai, wat noem mens daai plek? Dis 'n gastehuis. Ene, ons het ons eerste meeting daar gehou toe ek hier gekom het. Hy sit daar net, dis kan die skool. Was ek by? Ha? Was ek by gewees? Nou in die dorp. Ja, daar so bo in Middelburg skool. Ek begin met, ek dink is 'n O. Met 'n O. Ek is nie seker nie. Maar ek sal vir julle kyk. Okay. En dan sal ek daai gastehuis kry en ek sal bel en boek met hulle. Ons het laas lekker in hulle lieflike tuin gesit. Hulle het vir ons daarso tafels gedek. So ons maak dit mooi vir die mense. Dit is in 'n mooi omgewing en alles. Okay. So en dan doen ons 'n meeting. So wat gebeur met so 'n meeting is, Ansa, jy nooi 'n paar mense, okay? En dit is in letterlik die fisiese kontak van luister, sal jy saam met my kom? Want baie mense wil nie net genooi word nie. Hulle wil weet hulle ondersteun jou, né? Nee? En dat jy daai ding vasmaak. En sê, okay, jy het gesê jy kom, so jy gaan kom en jy gaan hulle onthou om te kom. Jy gaan sorg dat hulle, as hulle nie vervoer het nie, dat hulle saam met jou kom of wat ook al, of net om hulle daar te kry, hulle in elk geval saam met jou laat ry, né? Nee? Anton, jy bring 'n paar mense. Herman bring 'n paar mense. Jy hoor wat ek sê, né? Nee? En dan al wat ons doen is ons share stories, en ons share bietjie oor die besigheid, en in so 'n meeting, dit is waar jy prospects kry of net kliënte. Jy kan een van albei kry, né? Nee? Jy kan van al twee kry, kliënte of prospects. OK. Okay. So sien julle kans vir so 'n meeting? Want ons sal moet ergens begin. Julle het nou nog nooit so 'n meeting gehad nie. Ja, ons moet kyk of ons mense kry. Ja. Nee, ons het nie daai attitude nie. Ons gaan mense kry. OK. Ons gaan wanneer ons 'n datum vasmaak, dan sê ons ons werk nou vir daai meeting. OK, ons gaan mense kry want die Here gaan ons seën om mense te kry. Ons gaan ons attitude verander, ons way van praat en spreek. Here, wys my, wie kan ek nooi? Jy weet, begin intentioneel werk rondom daai ding. Want enigiets wat jy wil hê, Ansa en Anton, in die lewe, kan jy kry. Here, hoe gaan ek daarby uit? Hoe gaan ek dit doen? OK. So hierdie goed stretch julle. Ek weet dit stretch julle, maar ek wil julle encourage dat dit van julle beter mense gaan maak. Nie dat julle slegte mense is nie. Ek wil ook 'n beter mens wees. Hoor jy wat ek sê? Meer geskilled, alles, want in hierdie lewe het jy tog skill ook nodig. Ons het vir Jesus en alles, maar ons het ook skill nodig. Ons het ook wysheid en kennis nodig om te, jy weet, om sekere goed te kan uitvoer en in relationships, né? Nee? En dit is waar ons hierdie goed leer. OK. Kan ek gou iets inval hierso? Net dat jy weet, ek het nou soveel goed gebeur, maar ek weet mos Gerrit het 'n waterwinkel en hy gaan nou weer werk vir 'n ruk, maand of miskien 2 of 3. So ek gaan nou in sy winkel werk vir hom. Ja. Ek is nie seker van wanneer af nie. So gaan 'n bietjie challenges hê partykeer met die dae en tyd, maar ons sal dit uitsort soos ek gaan, maar net weet daarvan dat ek gaan 'n bietjie besig wees daar nou. Maar ek het tyd daar ook om goed te doen. Ja, ek was al daar, ek het gesien, ja. So nee, ek hoor jou. Is daar wifi daar, Anton? Ja, ek het alles daar. So van daar so en so aan, ja. Ja, maar weet jy, dit gee jou geleentheid om mense te ken. Sien dit nou as 'n geleentheid om met mense te connect en met hulle. Dit help my ook finansiëel. So. Ja, so wow. Prys die Here vir daai geleentheid. Ja, is eintlik dat die, ja, wonderlik, ja, die Here het my gehelp daar. Ja. So ek is baie bly vir jou. Well done, né? Nee? Ja. Okay. Ansa, wat is jou nommer? 4595009. 4 5 0 9 O, 9. 5009. Nee, 456. Vier, So iets, vyf, 5009. Ekskuus. 6 5009. 5009. O, dit lyk Ek te net lank. gou seker maak. Nee, ek dink dit is Nee, te lank. Dis andersom. 4595006. Okay, 459. Ja, sê weer. 5006. 5006. Dit lyk so lank die nommer. O, hy werk. Okay. Okay, Ansa, so vir jou om direkteur te gaan, het jy 150 punte in jou eie online shop nodig. Okay, so jy het 'n paar kliënte nodig, né, nee, om 150 punte te doen. Ja. Okay? Wat nie baie is nie. As jy gaan kyk na die ou koop dit, daai ou koop dit. Moenie laat dit vir jou moeilik is nie. Maar soos byvoorbeeld Sorin, as sy nou Nutrivirus kan koop, is dit klaar 60 punte, né? Nee? OK. Ja. As sy die kombo koop wat 2 potte in het om te bespaar, dan kry sy goedkoper per pot, dan is dit 120 punte al klaar. Jy hoor? So dis nie ondeelbaar nie. OK? En dan vertrou die Here vir jou eie order, né? Nee? En ek sê hierdie met baie liefde, want as daar een ding is nie, altyd, is dit ons het nooit die geld om ons eie produk te koop nie, né? Nee? Maar vertrou die Here vir jou eie order. Want dat jy jou eie ondervinding het van die produk, dat jy kan self praat uit jou eie ondervinding uit. OK. Nee, maak nie saak hoe klein die produk is nie. OK, vertrou die Here daarvoor. OK. Doen dit in geloof. Onthou, moet ons voete eers in die water sit. Hierdie besigheid is eers joune voor dit enigstens groei. Dis jou investment, né? Nee? OK. Ja. OK. So, sien dit as saad wat jy in jou besigheid insit. En die Here sal jou saad seën. OK. Dan sê hy, het jy 1475 nodig. So jy gaan ook fokus op 'n associate, OK? Soos wat ek nou met Anton gepraat het. Jy gaan ook daar 'n associate kry in jou tweede been. Jy gaan jou online shop, gaan jy probeer groei na 500 toe, as jy kan, OK? Maar tweede keer, laat die Here saam met jou kliënte bou, OK? Groei hom na 500 toe, dan gaan jy ook soos hy, omtrent so 800, 900 punte nodig hê in jou downline, OK? Daai downline is as soos wat hy nou Annerieke ingeskryf het. So kyk of jy kan associates kry wat jou kan help. Andersins gaan jou associates wat onder jou is, gaan ook, hulle gaan ook inskryf. Verstaan jy? Hulle gaan ook mense inskryf en hulle gaan ook produkte doen. OK. So dis baie belangrik dat jy werk aan associates en kliënte, né? Nee? En daai een persoon wat jou silent partner gaan wees. OK. So jy het nou die konsep verstaan uit wat ek hom verduidelik het. OK. En dit kry jy 'n goeie home meeting, né? Nee? As jy genoeg mense het by jou home meeting, 'n goeie home meeting bring vir jou 500 punte. OK. OK. So dis belangrik. Dis belangrik dat jy jou mense bring na daai ding toe. Dat mense kan 'n ingeligte besluit neem. OK. So wat ons moet vasmaak is wat se Saterdag. OK. Volgende maand, Junie maand, laat ek net gou kyk, die 14de is ek op 'n stap, so dit gaan nie werk nie. Ek moet gou kyk. 14de is ek op 'n stap en die 21ste het ons meeting. Wat noem mense dit? Training. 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 Ja, die 21ste ons training, so dit los ons met die 7de. Dis daarom nou nog 'n rukkie na die 7de toe. Wat dink julle? Dink julle dit kan werk vir julle die 7de? 7de Junie. Ja. Julie. Ja. Junie. Ja. Junie. Junie. 7de Junie. O, dit o. Sommer nou. Ons is nou. Waar is ons nou? Ons is nou op die 22ste, soos 2 weke. So kom ons werk vir die 7de Junie. Ons kry mense bymekaar. Ons gaan na die gastehuis toe. Ons doen 'n exclusive meeting, regtig waar as 'n business launch. So jy nooi mense, dis jou business launch. Anton, jy het ook nog nie 'n business launch gehad nie. Annerieke het nog nie 'n business launch gehad nie. Ons gaan nou klaarmaak in die volgende 10 minute. So jy gaan mense uitnooi na jou business launch toe. So luister, ek launch my besigheid. Ek wil jou graag nooi. Om my te kom ondersteun. Dis my business launch wat gebeur Saterdag die 7de Junie. En dat mense dit nou al. So nou gaan jy na die ou toe. Dan sê jy, "Hallo Piet, hoe gaan dit?" "Nee, dit gaan goed. Luister, wat doen jy die 7de Junie?" Oor 2 weke Saterdag. "Nee, ek het nog niks beplan nie." "OK, Piet, ek wil jou nooi om na my business launch toe te kom. Ek het jou ondersteuning regtig nodig. Kom na my business launch toe en kom het 'n lekker oggend saam met ons. Sal jy my kom ondersteun?" OK. OK, dis wat jy doen. Né? So. Dit is julle nuwe associates almal se business launch, want jy het nou nog nooit 'n business launch gehad nie. So die 7de Junie. OK. OK. Ek wonder wat is daai guesthouse? Ek sal kyk wat is daai guesthouse nommer en dan sal ek hom stuur. OK. Die 7de Junie. Is julle reg daarvoor? En dan van daar af? Ja. Van daar af elke maand een. OK? Elke maand een van daai. Waar ons mense nooi na so 'n meeting toe. Ek wys vir julle die plan. Ek sal hoor of Sebastian beskikbaar is vir die 7de Junie. Miskien is hy beskikbaar en miskien kan hy ons kom join. OK. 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 7de Junie in Middelburg. OK, ons maak dit 'n lekker meeting. Ons is genoeg mense om 'n lekker meeting te hou. Om 'n lekker vibe te hê van excitement en energie. OK. Julle reg. Julle enige ander vragies? Kan ek net vra, as ons vir jouself 'n produk koop, Ja. Kry ons afslag op dit toe? Jy kry mos die 20%. Jy kry mos die 20% loyalty punte. As jy wat is dit, 'n order insit vir 3 Ja, maande? As jy elke maand daai order doen, dan kry jy mos daai 20% loyalty punte. Ja, dit is basies wat jy kry op jou order, né? Nee? Maar op enige order wat jy in jou online shop enroll, né? Nee? Kry jy 20% geld. En jy kan ook kliënt van jouself wees. OK. Ja. Dat jy die 20% geld terugkry. OK. Oh, jy kan. Ja. Jy kan 10 kliënte van jouself wees. As jy wil. 'n Ander e-mail of so iets. Ja, ons sit net die e-pos gebruik ons, dan sit ons net, as hy sê hy is bestaan klaar, dan sit jy 1 of 'n 2 of 'n 3 elke keer voor die at teken en dan vat hy hom. En dan tik jy, haal jy die tik af van die e-pos en jy sit die tik op die message, want dit is letterlik net om jou produk af te laai by jou huis, wat jy 'n boodskap kry. OK. OK. Maar as jy onseker is wanneer jy dit wil doen, boodskap my en dan sal ek jou help. OK. En jy doen dit by shop, né? Jy doen dit by enrollment. O, nie by shop, by jou shop nie. Shop gaan wys op jou eie order. Maar in jou online shop as kliënte is enrollment. Dis waar jy die inkomste verdien. So jy gaan nie shop gebruik nie, jy gaan die enrollment gebruik. As ek vir myself iets koop. Ja. Oh, ja. Ja, oké. Ek het nog nooit dit gedoen. Oké. Ja, dan kry jy daai geld terug. Ja. Okay. As jy geld wil terug hê. Maar as jy net wil punte het, gaan jy by shop. Ja, maar ja, dis nie, ja. Ek sou sê hulle stel voor jy het 'n outomatiese order. Dat jy al is dit net een produk het op die outomatiese. Ja, gaan jy by enrollment. Okay. Ja, so enige ander extras. Enige ander extras kan jy as kliënt onder jouself insit. OK. Ja. OK. Het julle enige ander vragies? Nee, OK. So kom daai goed is wat backorder is. Hoe lank vat dit? Dat sê backorder. Soos Nutrivirus. Die Nutrivirus. Hy is nou op 'n backorder. Dit is nie gewoonlik lank nie, hoor. Dis nie gewoonlik lank nie. Ek weet Herman se is ook op 'n back order. Dis nie lank nie, maar ja, hulle sal binnekort vir julle laat weet en dan stuur hulle dadelik al die back orders uit. Okay. Okay, dankie. So wat gaan ons nou fokus op? Ons gaan fokus op ons SA meeting van vanaand. Ons gaan fokus op ons 7 Junie. Ons gaan fokus op ons 100% Lead Team app en ons gaan fokus op director. Né? Nee? Ek wil julle baie graag director oor die stage laat gaan met die volgende regional. Okay. Met die volgende summit, né? Nee? Dis my maal. Okay. Right. Julle julle pin gaan haal, julle badgie gaan haal en dat julle voel julle het iets geachieve. Okay. Okay. Dit is Augustus, ja. Is dit Augustus? Is nie Mei nie. Is Mei. Dit is Augustus. O, is Augustus. Op daai tyd van die jaar. Ai, ek is 'n bietjie agter. Ja, okay. Ek het nie tyd verloor. Okay. Ag, shame. Nee, Okay, okay. right. Maar Okay, baie dankie. liefde vir julle en alles wat mooi is, onthou ek's net 'n WhatsApp ver. Ansa, ek het nog nie 'n three-way call met jou gedoen nie. Jy vra vir Ansa. Dis regtig die moeite werd. Dis regtig die moeite werd. Dat ek saam met jou met een van jou praat. Dat jy net die gevoel kry en dit sal jou help om minder, jy weet, meer vinniger te beweeg, dink ek ook. Want nou gaan jy verstaan, ag, maar dis nie so erg nie. Ek weet hierdie is 'n baie groot stretch vir jou, maar ek gaan vir jou sê, as jy eers die hang of hierdie ding het, dan gaan dit so natuurlik wees vir jou. Okay. Ja. Okay. Okay, bless julle en ek sit hierdie recordings op die groep. Okay. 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 Okay, bye. Bye, dankie. Bye bye. Bye.